So ons kry in die kerkwêreld een keer 'n jaar die geleentheid om te dink oor die werking van die Heilige Gees. Ons noem dit die Pinksterweek en het Suid-Afrika nie 'n baie ryk geskiedenis aan die werking van die Heilige Gees spesifiek in die Pinksterweek nie. Ons dink aan bonatuurlike maniere hoe God sy Gees kom uitstort het op hierdie kontinent. Duisende kinders wat vandag in skole is as gevolg van die uitwerking van ons Pinksterweke uit die geskiedenis. Dis in daai gees wat ons van vooraf nuut wil kom dink oor ons eie kerk se Pinksterreeks wat ons wil noem die Moreleta Kerk se Deltaweek. 'n Week waar ons die Here wil kom vertrou om eksponensieel sy gees op sy mense te kom uitstort. Wil jy nie saam met ons kom deelneem nie aan 'n tyd wat ons regtig net die Here wil vertrou om deur sy gees nuwe goed in jou lewe te kom doen. As ons aan 'n delta dink, dan dink ons aan dit wat gebeur in die Angola hooglande wanneer daai massas water amper uitgestort word oor die dorre woestyn in Botswana en oral waar daai water vloei, is daar net lewe en is daar nuwe moontlikhede en nuwe hoop. Mag dit die kenmerke wees van ons Moreleta Kerk Delta Week. Mag die Here kom en deur sy gees iets in my lewe kom doen. En mag hy ook deur my lewe iets nuuts kom doen. So, ek wil jou nooi. Die 21ste tot die 28ste Mei is Delta Week. En ons kan onsself dit nie indink sonder dat jy deel kom neem aan dit wat die Here wil kom doen in ons kerk.